Die hoogtepunt van die Santam Landbou Nasionale Kuilvoerkompetisie is om die draai en het is nodig dat ons ook vir verskeie van die borge dankie sê dat hulle deel is van hierdie kompetisie. Ek verwelkom graag vanoggend vir Johan Bender, hy is van TWK Agri. Johan, julle het verskeie afdelings en vertakkings, hoe pas die kuilvoerkompetisie nou in by dit wat julle doen? Elisa, baie dankie dat ek hier kan wees. Soos genoem, ons het 'n paar handelstakke in ons streke. Ons is hoofsaaklik in Mpumalanga en KwaZulu-Natal geleë. En dan het ons in Swaziland ook 'n tak. So ja, ons is maar wyd verspreide besigheid, jy weet, diverse besigheidsmaatskappye ook, met verskillende afdelings in motors en hout en graan en so, maar natuurlik ons is maar hier vir die handel vandag en dan die mekanisasie. Die kuilvoerkompetisie is vir ons baie belangrik, jy weet, omdat dit met ons handelsbedryf of met ons landboubedryf, want ons is 'n landboumaatskappy en dit pas perfek in by ons besigheid, jy weet. So vir ons is dit definitief, ons vind baat daarby en ons, ek dink is 'n produk wat elke boer op die plaas moet hê. Jy weet, bal, nette, tou, seile, alles is nodig op die plaas. Nou gepraat van baalnette, julle borg baalnette vir die wenner in die baal kategorie. Waarna moet mens kyk wanneer jy besluit wat se materiaal jy gaan gebruik vir jou kuilvoer? Ja Lisa, dit is korrek. Ja, ons borg hierdie jaar, ons besluit om nette te borg vir die kategorie wenner. Ek dink dit is maar hang af van wat se produk wil die kliënt of die boer natuurlik baal. Het sy dit gras is of milireste, jy weet, dit is maar hang af wat hy wil hê, dit is maar net gaan oor die applikasie van die net, dat hy net seker maak dat hy die regte draaie, hoeveelheid draaie toe aanwend op die rol, en dit is baie belangrik, en natuurlik jou verstellings op jou baler ook reg is en so, het, en daarna is het daar. Wat wil julle graag bereik deur betrokke te wees by hierdie kompetisie? Ja, vir ons is het belangrik, soos ek genoem het, ons is 'n maatskappy wat met die landbou te doen, en ons wil graag betrokke wees met die, en dit is maar die boere, is ons besigheid, jy weet, hulle ondersteun ons, weet, sonder die boere is ons, nou weet nie, weet, ons is maar daar om die boer te ondersteun, en dit is vir ons belangrik om met dit betrokke te raak met die kompetisie ook, want dit is 'n nasionale kompetisie, en ek dink ons versprei ons nette en ons seile landswyd. Jy weet, en is vir ons baie belangrik om geassosieer word met die kompetisie van sy soort. Ja. Johan, baie dankie. Baie dankie, Lisa. Dis dan Johan Bender van TWK Agri en hulle is ook betrokke by vanjaar se Santam Landbou Nasionale Kuilvoerkompetisie. En soos ek gesê het, eersdaags die hoogtepunt. Farmers work hard to grow their businesses. We cover the assets that keep those businesses growing.